Domina ontmoet toe 'n Bentien in die dans. Die ouetjie kom kuier haar nou net vir Domina saans. Domina is al diep in haar jare, maar sy lyk nog goed met haar gekleurde hare. Die Bentien neem haar nooit uit in die dag, maar hy kuier by haar tot laat in die nag. Domina is so blind en verlief. Sy kom nie eens agter iets is foutief. As dit by naweke kom, is Bentien altyd besig met werk. Domina is baie stil en vaag, so Bentien kan vir haar enige iets injaag. Sy het op die jakkals verlief geraak. Sy foon is naweke af, en as sy vir hom daaroor vra, sê hy hulle mag nie naweke fone op hulle dra. Dit is 'n company reël, want sy baas is bang daar word inligting gesteel. Domina glo alles wat Bentien vir haar voer. Sy sien geen rede hoekom sy oor haar skouer moet loer. Sy koop en gee vir Bentien alles wat sy hart begeer. Staan ewen haar chommies te as hulle vir haar wil keer. Sy was ook nog nooit by Bentien se huis gewees. Sy verskoning, daar is altyd baie mense tuis. En hy wil rustig met haar wees. Bentien is 'n uitgeslaapte ou. Die ou wat geen vrou kan vertrou. As jy moeilikheid wil hê, probeer om dit vir Domina te sê. Gediggies van die Kaap, geskryf deur Julie Daniels.